Hallo daar en baie welkom by ons studie met Johannes. Ons het die afgelope paar klomp weke het ons stilgestaan by die eerste 3 jaar van Jesus se bediening. Die eerste 12 hoofstukke van Johannes fokus regtig in detail op die groot betekenis van Jesus se openbare optrede. En selfs by sy laaste openbare toespraak het ons verlede week gesien, het dit te gaan oor 'n keuse vir hom of teen hom. Terwyl die teenkanting teen Jesus groei, het Jesus hierdie keuse wat hy vir mense stel. Jy kan kies vir hom en dan beweeg jy van donker oor na lig toe, of jy kan kies om in die donker te bly en dan is daar gevolge daarmee saam. Die tyd het gekom en vanaf 'n vinnig beweeg oor 3 jaar se bediening van Jesus wat in 12 hoofstukke beskryf word, gaan die tempo nou bitter stadig. Vir die volgende 5 hoofstukke gaan ons fokus op wat net 'n paar uur is. 'n Mooi vergelyking sou wees van 3 dae beweeg ons na 3 ure toe. En Jesus wat hierdie maaltyd het met sy disippels, wat vir hulle die betekenis gee. Soos wat Stefan Joubert dit so mooi opsom, die koning het gekom vir redding, hy het gekom vir die kroon en die kroon kom deur die kruis, maar voordat die koning gaan vir sy kroon, moet hy eers sy kinders veilig kry. En daarom is hierdie volgende 5 hoofstukke so intens. Daarom is die betekenis van wat daar gebeur so belangrik. Daarom is Jesus se gesprekke met hulle so persoonlik, so intiem. En dit sal ook dan insluit dat Jesus vir sy Vader kom sê, maar Vader, kom hou vir my vas in hierdie oomblik. Daarom mag ek en jy ook in vandag se studie hierdie belewenis hê van daardie aand. Want daai groot gebeurtenis met hierdie heel eerste van die gebeure van daardie aand wat ons verbeelding aangryp, 'n bekende teks vir baie van ons. So as jy dalk vandag by ons aansluit, wil ons regtig vir jou sê van harte welkom. Dankie dat jy ook saam met ons kuier, dat jy saam met ons reis en dat jy saam met ons leer. Oudergewoonte die uitnodiging dat as jy die notas wat hier voor my is met al die bitter baie klein voetnotas daarmee saam, as jy dit wil hê, stuur ek dit graag vir jou aan en is jy natuurlik welkom om dit ook vir ander te deel. Dis so lekker om die getuienisse steeds nou weekliks te hoor van mense wat sê hoe die Here hulle ook hierdeur ontmoet het, hulle aangeraak het en hulle eie geloof hiermee verdiep het. Dis die evangelie nie verskriklik mooi nie, né? Kom ons bid dat die Here ons ook sal help om die mooi van vandag se teks nie net op 'n simboliese manier na te kyk nie, maar om regtig die dieper betekenis daarvan te verstaan, te begryp en ons eie te maak. Here, die jaar kom nou spoedig na einde toe. En ons het soveel geleer deur hierdie jaar. Ons het soveel keer kon stilstaan en nadink. Ons het soveel keer is ons getref deur die mooi van die verhale en die simboliek daaragter, deur die wonders wat gebeur het. En elke keer, Here, is ons gekonfronteer met die vraag: wie is hierdie Jesus? Is ons gekonfronteer met wat gaan ek daarmee antwoord? En hoe raak dit my lewe en hoe wil ek met my lewe daarop antwoord? Dankie dat U so genadig en so geduldig saam met ons stap. Dankie dat ons vandag ook weer kan vra. Heilige Gees, asseblief wees aan die woord. Ons het U verskriklik nodig. En ons bid dit met soveel verwagting in die naam van Jesus ons Here. Amen. Johannes 13, ek lees vir ons vers 1. Voor die viering van die Paasfees het Jesus reeds geweet dat die tyd gekom het om van hierdie wêreld af na die Vader toe oor te gaan. Die tyd kom is die mooi woord kairos, die oomblik is daar, nê. Die kronos het gebeur, die kronologie het gebeur, maar hierdie oomblik gaan gebeur, hierdie tyd waarvoor hy gekom het. Dis Jesus se derde Paasfees volgens Johannes se beskrywings en vertelling wat hy vier saam met sy disippels in Jerusalem. Daarom natuurlik die datering dat daar 3 Paasfeeste is. Dis 3 jaar van Jesus se bediening. Maar die groot oomblik gaan uiteindelik aanbreek. Dit waarvoor ons gewag het. Dit waarna toe hierdie evangelie ook opbou, waarna toe die vertelling ook opbou. En Jesus het geweet. Nou sy weet beteken hy neem nog die heeltyd aktief deel. Hy weet wat lê voor en dis nou tyd. Dis tyd. So hy het geweet dat sy tyd gekom het om sy reis klaar te maak op aarde en soos Filippense 2 vers 5 tot 11 sê, om terug te beweeg, om te weet waar sy reis aanvanklik begin het, soos wat Johannes 1 ook vir ons sê. Voor alles was hy daar. Hy het sy eie mense wat in die wêreld is liefgehad.
Hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Hierdie woord uiterste, in die Grieks kan jy vertaal met tot die verste toe, to the extreme, daarom tot die uitermatigste toe, die mees intensste toe, en sy eie mense is natuurlik hulle, wat hierdie beslissing wat hy vir die mense stel, hulle wat kies vir hom, hulle wat deel word van Godse familie, hy het hulle tot die uiterste toe lief gehad. Jesus en sy disippels was aan tafel. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as ek hoor aan tafel, dan dink ek ons eetkamertafel. Ek dink aan oop stoele. Ek dink aan mense langs mekaar. Ek dink aan baie kos en baie gesels. Ek dink aan besig wees. Die Bybelse wêreld nie heeltemal so nie, nê. Jy het in 'n kring gelê rondom die maaltyd wat voor jou was, die maaltyd wat baie keer was soos weet ons het stew wat ons eet, nê. Daai lekker sousbrousels waarin ons die vleis gaar maak en ons doop brood miskien daarin of jy sou dit uitskep op rys of so. Wel die Bybel het ook sulke geregte gehad met vleis binne in sous. Maar die brood wat hulle dan die vleis sou doop was nie sag gewees nie. Dit was meer soos wat jy gebruik het as 'n skepting, amper meer 'n leer tipe tekstuur, daai bietjie meer taai as wat ons sagte brode sou wees. Maar hulle het met die kruie en dies meer geëet. En onthou, hierdie is die maaltyd van die Paastyd. Daarom sou die kruie en die bitterkruie en die wyn en alles sou daar gewees het. So die maaltyd is gereed en hulle is daar om te eet. Nou in die wêreld van die Bybel het jy so op die elmboog gelê, die persoon wat die naaste aan jou was, aan die gasheer sou wees, sou dan aan sy regterkant lê. Jy sou op jou linkerkant geëet het. Die persoon weet voor jou, sou was dit ware met sy kop op jou bors lê om te sê hy is die belangrikste vir jou. En dan die persoon agter jou sou die tweede belangrikste gewees het. Hulle sou die weet in die groep wat in hierdie sirkel lê, sou dan as die naaste aan die gasheer wees. Jy het met jou voete ver gelê want die mense het daai tyd maar met sandale geloop en op die stofstrate geloop. So jy sou ingekom het, die voete sou skoon gewas geword het en dan het jy letterlik gaan aan lê by die maaltyd. So hierdie is die gebeurtenis, dit is die hoofmaaltyd en Jesus en sy mense is almal daar op die elmboog besig om te gesels. Dis etenstyd. Die duiwel het toe al klaar vir Judas, seun van Simon Iskariot, op die gedagte gebring om Jesus te verraai. Al die voorbereiding is getref. Nie net vir die maaltyd nie. Nie net het Jesus vir, onthou jy die ander evangelies, vir Johannes en vir Petrus gestuur om voorbereidings te tref nie, maar ook in die hart van Judas was al die voorbereidings. Die voorbereiding vir hierdie aand. Judas se planne, onthou jy die vorige hoofstuk het hy gekla daar in die begin van hoofstuk 12 oor die 300 silwer muntstukke wat die waarde vir die nardusolie was. En hierdie is die aand waar hy vir 30 silwer muntstukke, die prys van 'n slaaf, Jesus sou verraai. Dit was op sy hart en sy gedagtes. Jesus het geweet dat die Vader alles in sy hande gegee het en dat hy van God af gekom het en na God toe teruggaan. Hy het onder ons kom woon, hy het vir ons die evangelie kom deel, dis die einde van sy roete en hy is op pad terug. En die feit dat hy geweet het, beteken dit wat hier gebeur is hy bewus van. Jesus neem aktief deel, nie as 'n slagoffer nie, nie passief nie, nie oningelig, nie weet wat nou kom nie, maar heeltemal in beheer, ten volle in sy bewussyn aktief aan die deelneem. Toe het hy van die tafel af opgestaan, sy bokkleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en om hom vasgemaak. Nou, as jy as 'n genooide by 'n maaltyd sou aankom, was dit die verantwoordelikheid vir die gasheer om te sorg dat jy voordat jy sou aanlê, want onthou mooi, wanneer voete so naby is en jy eet, dan kan dit nogal, weet, onhygiënies wees. En die Jode was verskriklik daarop gefokus om rein te wees by 'n maaltyd, sodat hulle gereeld hulle hande gewas. En omdat hulle gereeld hulle hande sou was, by 'n maaltyd was 'n waskottel daar naby gewees. Dit sou 'n gegewe wees. Dis ook wat hulle sou gebruik om rein aan te sit by die tafel, net soos by Johannes 2, die reinhouers vir water wat die Jode sou gebruik, daar by die trou, onthou jy? Wel, omdat daar 'n waskottel sou wees en daar dus 'n kleed of 'n doek sou wees waarmee hulle hande kan afdroog, 'n handdoek, vat Jesus die rol van wat daai tyd die slavin of die slaaf of as dit 'n arm gasheer sou wees, sy vrou in. Die rol van 'n dienskneg in. Hy trek sy bokkleed uit
en hier voor hulle verander die beeld van die Messias na die beeld van 'n dienskneg. Nou, ek is seker dat die disippels daar rondom die tafel almal bereid sou wees om Jesus se voete te was. Maar ek is net so seker dat hulle nie mekaar se voete sou was nie. 'n Seloot sou nie die voete van 'n tollenaar wou was nie. Die Boanerges sou verseker nie die voete van enige van die ander, die veral iemand soos 'n Nathaniel, wou was nie. En so elkeen van hulle, wat nog te sê van Judas, die een wat altyd gekla het oor die geld en wat Johannes die vorige keer gesê het, een is wat steel, onthou jy nie? So, ek dink nie hulle sou dit mekaar doen nie. En hier begin Jesus en hy was almal sin. Hy was die voete van sy disippels. Hy sy boekle uittrek, sy handdoek vat om hom vasgemaak, hy die waswater in die waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dit dan af te droog met die handdoek wat hy omgehaat het. Nou, hierdie word baie keer in Openbare vertoon as 'n simboliese handeling gebruik en daar is seker iets mooi daarvan, maar dit is iets baie dieper wat hier gebeur. Onthou jy by die vorige hoofstuk is Jesus se voete met nardusolie gesalf vir sy begrafnis. En wat is die eerste daad wat Jesus dan doen na hierdie openbare optrede en hierdie openbare toespraak van hom? Hy beweeg na die voete van sy disippels toe. Hy neem die plek van die dienskneg in en hy doen dit by wyse nie van nardusolie nie, maar van was, van skoon was. Is daar 'n dieper betekenis van Jesus wat sou skoon was op daardie aand en dit wat sou voorlê? Natuurlik. Natuurlik. Toe hy by Simon Petrus kom en onthou Petrus en Jesus het 'n baie spesiale verhouding gehad. Daar's 'n baie groot argument en 'n goeie argument wat ons kan voer om te sê dat Jesus het waarskynlik by Petrus in Kapernaum gebly. Jesus en Petrus het baie unieke oomblikke gedeel. Vooral daai oomblik met die vis in die muntstuk wat Petrus moes gaan visvang om die munt uit te haal om die belasting te betaal. Hulle het diep oomblikke gehad. Ek bedoel dit was vir Jesus vir wie Petrus kon sê, maar moet dit nie sê nie en Jesus wat dan vir hom sê moenie my plek staan nie Satan. Petrus is die een wat gesê het as dit U is laat my kom. Dit is 'n baie natuurlike en 'n baie diep verhouding tussen Jesus en Petrus. Nou die interessante is, as Petrus en Johannes gestuur was om die tafel voor te berei, dan was dit tog Petrus en Johannes se plek om langs Jesus te wees aan tafel. Maar soos ek en jy gaan sien, dit was nie so nie. Dit lyk of Petrus se plek aan die oorkant van Jesus was, reg aan die ander kant. So Jesus het almal se voete gewas en wanneer hy by Petrus kom, sê Petrus hom, Here, gaan U my voete was? Koerie, Here, gaan U my voete was? Jesus sê vir hom, wat ek doen begryp jy nie nou nie, maar later sal jy dit verstaan. So as en waarom te sê Petrus, wat hier gebeur is 'n heenwysing na iets baie groter. Ek gaan jou van baie meer skoon moet was. Jy weet later daai aand sou Petrus sê ek ken hom nie. En uiteindelik sou Jesus aan die kruis het te telestai, dis volbring, die skuld is betaal. Alles is betaal sodat jy skoon gewas kan word. Daai volgende dag sou Jesus sy lewe gee sodat Petrus skoon gewas kon word en dit sal later gebeur aan die einde van Johannes in hoofstuk 21 sal ons sien wanneer Petrus die skoon gewaste 'n ander kans kry om sy liefde vir Jesus te betuig. So op hierdie oomblik besef hy nie wat alles voor lê nie, maar dink vir jouself die verwarring in Petrus se kop. Die aand van opskudding begin. Van nie verstaan nie begin. En dit begin deur 'n eenvoudige, nederige daad van 'n slaaf wat Jesus inneem en dan hulle voete te was. Petrus sê toe vir hom, "U sal in alle ewigheid nooit my voete was nie." Uitroepteken. Daai klink soos 'n opdrag, want dit is. Petrus sê, "Nee, u sal my nie voete nie was nie." Petrus sê daarmee, "U is te heilig en te waardig en te goed om my voete te was. Ek sal liewer dit doen as dit ware. Asseblief nie ek nie." Jy het al gesien hoe mense wat baie bewus is van hulle voete, miskien is jy dit nou, en as jy is, sou jy nou op die oomblik jou voete na binne gedraai, dalk jou tone binne gekrul het uit skaamte uit. Hoe mense wat so bewus is daarvan, nie wil hê ander moet aan hulle voete raak nie. Skaamte. Petrus het 'n baie dieper skaamte eintlik wat in sy lewe is. Want soos wat ons sien by Adam, sonde bring skaamte. Petrus sê asseblief, nee, u sal dit nie doen nie.
Gelukkig los Jesus hierdie nie verstaan vriend van hom nie daar nie. Jesus antwoord hom, as ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En dis waar. As Jesus jou nie was van jou sonde, soos 1 Johannes 1 vers 8 en 9 sê, waar hy jou reinig en jou vergewe, as hy jou nie was nie, kan jy nie naby hom kom nie. Nee? Hy wil jou skoon was, sodat jy kan deel aan hom. Die deel hê in my, het te doen met, dan deel jy nie in my verlossing nie. Ek wil jou skoon was, sodat jy vir altyd by my kan wees. So ek het nodig om jou te was. Maar daar is 'n baie mooi dieper betekenis selfs daarin, in die band van diensbaarheid. Jesus sê vir Petrus, laat my toe om jou te dien. Ons sit in 'n wêreld waarin ons trots baie keer maak dat ons ander nie wil toelaat om ons te dien nie. Maar deur hulle toe te laat, is daar 'n band wat ontstaan tussen ons, wat nodig is. Ook ek en jy het nodig om te ontvang. Ook ek en jy het die dienende diens van Jesus nodig, wanneer hy sê, ek wil jou skoon was. Jy is nie self in staat nie, laat my toe. Laat my toe om jou te was. Petrus, hoor jy dit? As ek jou nie was nie, het jy nie deel aan my nie. En kyk nou Petrus se oordadigheid. Hy beweeg van een uiterste van glad nie, na die volgende. Simon Petrus sê toe vir hom, Here, dan nie net my voete nie, maar ook my hande en my gesig. Here, dan my hele lyf, was alles, want ek wil so deel hê aan u, dat elke deel van my liggaam, my lewe is deel van u. Dit is so 'n mooi beskrywing van Petrus se, wel as ek dit nie verstaan nie en hy sê ek het nie deel in nie, wel dan kies ek om te wil verstaan. Ek kies om regtig ten volle te deel hierin. En Jesus sê vir hom, kyk hoe mooi werk Jesus met sy vriend. Hy wat klaar gebad het, is heeltemal skoon. Hy hoef later niks meer aan sy voete te was nie. Daar is iets van 'n eenmalige volle reiniging en dan die kyk na my voete. So, ek het jou skoon gewas, jy word 'n nuwe mens. Dink maar aan Jesus se beskrywing of sy gesprek met Nikodemus, Jesus se gesprek met die Samaritaanse vrou, Jesus se gesprek met die vrou wat met oorspel betrap is, Jesus se deel aan die blinde man, nee, die goeie nuus, hoor en hoor en hoor, die nuwe lewe, as jy dit ontvang het, is jy deel van my. Soos ek jou gewas het, is jy gebind aan my. Maar hoekom moet jy jou voete dan aanhoudend was? Want sonde kleef. Daarom moet ek my sonde bely. Daarom sê 1 Johannes 1 sê, as ons sê dat ons nie sonde het nie, dan bedrieg ons onsself. Maar as ons ons sonde bely, hy is getrou en regverdig. As jy meer wil lees oor sonde belydenis en dat die Here ons vergewe, gaan kyk na Psalm 103. Gaan kyk hoe Jakobus 5 sê dat sonde belydenis lei tot genesing. Dit bring genesing wanneer ons sonde ook teenoor mekaar bely. So daarom hierdie belangrike van om jou voete te was. Toe hulle vir Luther gevra het, wanneer jy tot bekering gekom, toe sê hy vanoggend weer. Dus daai aanhoudende belydenis van Here, was my skoon. Ek is so bewus van my sonde. Asseblief was my skoon. Daai kort gebed van die tollenaar. Here, wees my sondaar genadig. Hy wat weet skoon gewas is, hoef later net sy voete te was. En julle is nou skoon, maar nie almal nie. En die skoon was hier is 'n beskrywing van geloof. Julle glo in my as Here. Julle volg my. Julle is gebind aan my. Maar een is nie. Een is nie. Jesus het geweet, sê vers 11, wie hom sou verraai. Daarom het hy gesê, julle is nie almal skoon nie. Want sien, Judas sit hier met 'n verdeelde hart. Sy hart is nie na Jesus toe nie. Daarom sou hy Maria se weldaad van om Jesus te salf met nardusolie, sou hy daarmee haar verkleineer en daarmee dis ook Jesus verneder deur haar daad met aan te spreek. Want sy hart is nie daartoe nie. Sy hart is tot sy eie voordeel. In hierdie geval is sy hart tot die 30 silwer muntstukke wat hy in sy sak sal kan steek. En tog is sy aan tafel. En tog is Jesus die een wat hom gewas het. So alhoewel hy die voete was beleef het, en hoewel hy volledig deel is hiervan, het hy dit nog nie gevat nie. Het hy nog nie by die plek gekom waar hy kon bely en sê ek is jammer en ek glo nie. Daarom sê Jesus op daai oomblik, en hy sê almal skoon nie.
toe hulle voete klaar gewas en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? En die antwoord word nie deur hulle gegee nie, maar deur Jesus self. Hy los hulle om te dink daaroor. En dan antwoord hy hulle, julle noem my Here leermeester en Here. En dis twee baie, baie groot beskrywings van Jesus se rol in hulle lewe. Die eerste ene, die rabbi wat hulle leer, maar die Kurie, die Here, wat natuurlik in die Grieks sou terugverwys na Yahweh toe van Exodus 3. Maar Here is baie groter as die Romeinse keisers wat na hulle self as Here verwys het. As U my Here is, beteken dit ek volg U, nê? Leermeester, ek leer by U. Here, noem my julle leermeester en Here, en julle is reg want ek is dit. Dit is wie ek is. Ek is die een wat julle leer en ek is julle Here. Is een van die bitter min kere wat Jesus kom sê wie hy is. Vir daai Samaritaanse vrou het hy gesê ego eimi, dit is ek. Hy sal dit later ook vir Pilatus sê. Maar hier vir hulle, vir sy binnekring, sy groepie mense sê hy, ek is dit. En hoor nou mooi. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle mekaar se voete ook te was. As ek die voorbeeld gestel het, moet julle dit ook doen. Ek vereis dit van julle. Ek wat 'n diensbare gestalte het, gee aan julle die opdrag om my voorbeeld na te doen. Ons het die hele deurgangs in Johannes gesien, like father, like son. Nou, like rabbi, like followers. Soos ons leermeester, so ons. Soos ons Here, so ons. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Daar's die opdrag. Moet julle ook doen. Dit verseker ek julle en hier beskryf Jesus vir hulle die gesindheid van die koninkryk. 'n Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. Want 'n gesant kry sy gesag tog deur die een wat hom gestuur het. Hy kan daarom nie die roem vir homself trek nie. Die gesant is eintlik net 'n dienskneg van die een wat hom stuur. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. Ooh, daai woord gelukkig is in die Grieks 'n beskrywing makarios. Werklik gelukkig. Dit herinner ons aan Matteus 5, waarmee Jesus sy eerste preek begin het, sy groot preek daar op die berg, nê. Nee. Gelukkig is julle, gelukkig is julle, gelukkig is julle. Hoe lyk werklike gelukkige mense? Hulle leef in die resultaat van hierdie proses van om sagmoedig te wees, van om barmhartig te wees, van om 'n vredemaker te wees, van om vervolg te word omdat jy die regte dinge doen. Dit is die kinders van die Here wat werklik gelukkig is. Hulle leef so teen die stroom van wat die samelewing beleef. Dan gaan jy werklik gelukkig wees. Geseend is die wat rein van hart is, wat nie 'n verdeelde hart het nie. Gelukkig is die wat dien. Wil jy werklik gelukkig wees? Kies dan om jou boekleed uit te trek. Kies dan om die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Baie keer en ek verstaan hoekom dit gebeur, ek wil dit is maar gekoppel aan die resultaat van baie harde akademiese werk, maar by die akademiese prosesies word 'n toga oorgetrek en word daar gekap, is daar hierdie oomblik van erkenning en as dit ware 'n mate van statuur, maar in die koninkryk word die toga nie aangetrek nie, die boekleed word uitgetrek. In plaas van 'n toga wat aangetrek word, word 'n voorskoot aangetrek. Om te sê, jy is nou 'n dienskneg. Hoe anders sou hierdie wêreld nie gewees het as al die volgelinge van Jesus hierdie bitter ernstig vat nie. En sê, soos die Here my kom dien het, soos die Here my kom was het, so word ek gestuur, so moet ek ook doen. Ek moet gaan dien. Dien deur my gawes, dien deur my tyd, dien deur my lewe. Want hierdie Jesus wat in hierdie uur by hierdie maaltyd die voorbeeld gestel het, vra van jou en my om dit ook te doen. So waar ook al jy vandag is, of dit nou is om skorrelgoed te gaan was, of om ergens in 'n gemeenskap te dien,
wanneer ons dit doen, mag ons weet, soos Paulus dit later sou skryf in Efesiërs 5 vers 21 en verder, hy sê ons moet uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig wees, beteken ons moet uit eerbied vir Christus mekaar dien, mag ons weet dat elke daad van diens, is in wese een daad van lof, een daad van aanbidding, een daad van erkenning, U is die Here, en U is die leermeester. So miskien het jy al so bandjie gehad, wat jy aangesit het, nee? Wat sê WWJD, en het staan ons vir what would Jesus do, maar wat van as ons dit verander, na wat wil Jesus doen? Wel, uit Johannes 13 is het duidelik, hy wil hê ons moet hierdie wêreld dien, hy wil hierdie wêreld blootstel aan 'n Vader wat ons lief het, hy wil vir jou en my vry maak van 'n obsessie om die leier te wees, of in beheer te wees, of die belangrikste te wees. Hy wil ons terugneem na 'n plek van diensbaarheid. So in hierdie tyd, wanneer ons nadink oor die krib, en die Jesus van Bethlehem, wat in die nederigste van omgewings gebore is, mag ons ook nadink aan die Here wat die bokkleed uitgetrek het, en voete gewas het. Dankie Here Jesus, dat in 'n tyd soos hierdie, 'n baie spesiale tyd in die jaar, maar ook 'n tyd in ons lewe van nadink oor U en ag jou oor die mooi van wat U in hierdie wêreld teweegbring. Dankie dat ons net ons hande kan oopmaak en Here kan gee wat ons het om te ontvang wat U vir ons wil gee. So jammer Here dat ons dit so maklik oor onsself maak. So maklik die fokus na onsself toe trek en by U hoor, maar as jy regtig gelukkig wil wees, wil jy regtig gelukkig wees in hierdie seisoen, hierdie tyd van die jaar, hierdie tyd by jou werk of jou gesin, of waar ook al jy jou lewe jou mag bevind, kies vir diens. Ons kies om U te dien, en vanuit ons diens van U, mekaar ook te dien, soos U ons gedien het. Bid dit in Jesus se naam, amen. As nog een geleentheid oor vir die jaar, sien jou volgende week, as die Here wil.